Hier is my heel eerste joue. Hulle maak hom nie meer nie, maar dis vir een of ander rede is dit 'n groot collector's item. So selfs al het hy al 'n paar skrape op, sal ek hom seker vir omtrent R3000 kan verkoop. Goed, jy het 3 minute om te doen net wat jy wil. Daar word op verskillende maniere punte gegee, maar jy wil soveel as moontlik tricks in daai 3 minute doen. Nou ek kan nie baie vinnig speel nie, maar jy moet probeer om daarom soos al jou beste tricks te wys in daai 3 minute. Ek doen dit al vir 6 jaar. Dit vat so 'n paar maande om enigsins dit te kan regkry. Maar dit is seker maar 'n stokperdjie, maar ek sal graag wil hê dit moet baie meer as dit wees. My grootste droom is om nou yo-yo in Suid-Afrika groot te maak. Ek het nou hierdie week my eerste bestelling van yo-yo's ingevoer van Amerika af. En ek en my boyfriend gaan nou begin om dit soos oral te verkoop. Dit is 'n baie gewilde party trick. Ja, ek word die hele tyd gevra soos as ek na 'n partytjie toe gaan, "Collie, wanneer haal jy jou yo-yo uit?"